gas hierdie week beskik nie net oor die vermoë om in jou siel in te sing nie. Sy is ook een van ons land se mees inspirerende vroue. Rihanna, dankie vir die voorreg dat ons hierdie week saam met jou kan kuier. My voorreg. In stroom op vier ons vroue wat braaf genoeg is om stroom op te swem teen die wêreld se norm en druk en onrealistiese verwagtinge. En dis waaroor ek graag vandag met jou wil gesels. Wat in jou opinie is die eienskappe waaroor 'n stroomopvrou moet beskik. Ek dink as jy weet dat God aan jou kant is en dat jy nie hierdie geveg alleen veg nie, wat vir my nogal troos gegee het en bemoediging gegee het in die laaste wat 16 jaar, 17 jaar van dat ek uit die skool uit is, om te staan in musiek en te sê wat ek sê, was regtig my verhouding met die Here wat vir my krag gegee het en vir my doel gegee het en 'n boodskap gegee het om waarvoor ek staan en dis gewoonlik iets wat weet wat mag gekoppel is aan hoop en dat het gaan kom en dat die Here is getrou. Vir my voel dat my lewe en my pad wat ek gestap het, saam met die Here, met my 'n braver vrou gemaak. Ek love dit en jy is verseker 'n toonbeeld van dit. So ek wil ook met jou gesels oor waarmee jy nou besig is. Waarna kan ons uitsien en waar kan mense jou journey volg? Ek is natuurlijk bezig met 1000 dinge gelijk altyd, maar my belangrikste ding in my lewe is ek skryf. So ek is bezig om liedjies te skryf vir my eie album, liedjies te skryf vir ander mense se albums en dan tussendeur is ek bezig om te probeer ma wees en dinge doen en ek wil teken, ek wil dit en dit en dit. I love dit. So jy is 100% 'n stroom op inspirasie vrou. Heavy. Control freak, moet alles self doen. Ek glo ook dat daar bestaan nie so ding soos 'n droom wat te groot is nie. Dis net, dit hang af van hoe hard jy bereid is om te werk om daai droom te laat waar word. Ja, ek dink as jy dissipline aan die dag lê en dit aanhou doen, dink ek jou suksesrate gaan net soveel groter wees. Definitief. So ek wil ook hoor wat 'n DIY tip jy vandag vir ons het. Okay, nou, ek is gewoonlik op die verhoog en meeste van die kere kom ek weg sonder die tan, maar by Afrikaans is groot moet jy aantrokke aantrek en dan is ek baie keer bly ek. So my DIY tip is, jy kan so my enige baie goedkoop bronzer kry, so met die skem kliks of whatever, en ek kry dit hierdie so bietjie van 'n shine in, wat is nice in die ligte en so. Dan vat ek dit en ek sit so klein bietjie room in my hand. Ek gaan my ring afhaal. Roompie in my hand en dan sal ek van hierdie poeiertjies op die room sit. So ek tap so bietjie. En ja, dit is eintlik baie eenvoudig. Dan vryf jy nou natuurlik jou vel tot jy die gewenste kleur het. Dis nice, dit was af in die aand as jy by die huis kom. En dit ruik lekker. Self-tan ruik nooit vir my lekker nie. Hierdie ruik amazing. Ja, dit weer ruik so lekker. So dis my definitief hierdie is 'n great tip ook. Want 1, as jy nie hou van hoe self-tan ruik nie, en 2, ek hou nie daarvan om in die son of op sonbeddens te lê nie, want dit voel vir my mense het net een vel en jy gezond. Moet hom oppas. Ja. Verstaan, as jy effekte in kry in die borsvoet, dis 'n chaotiese situasie. Jy verstaan nie, jou kind se gesig is later oranje, alles is oranje, dis net bad. So hierdie, ja, hierdie is 'n wenner. En jy het vir ons nog 'n DIY tip gebring. Ja. Sien, my man is supposed om my te help aantrek by shows, maar hy verdwyn gewoonlik, want hy is either besig om die show te kyk of iets, en dan staan ek in die aantrekkamer en ek soos, liefie, dan moet jy jouself help, en gewoonlik is dit met die zip wat jy moet optrek van die aantrok, so ek het hierdie trikkie, ek kry 'n bietjie tandevlos en jy vou hom dubbeld, en dan, ek gaan nou maar hierdie demonstreer, maar jy druk hom nou dan deur die zipper se gaatjie, en dan trek jy hom net self op. Dit is fantasties. Dit werk soos 'n bom. Dankie vir die voorreg dat ons saam met jou kon kuier, en vir hierdie great tips, ek gaan al twee jou DIY tips verseker gebruik. En ons wil vandag ook vir julle 'n lekker stroom op hamper laat wen. So al wat julle hoef te doen is om aan die onderkant van hierdie video met ons die eienskappe wat jy dink 'n stroom op vrou oor moet beskik te deel. En deel hierdie video, julle wil hierdie tips deel met jou vriende en familie en deel ook dan met ons jou eienskappe vir 'n stroom op inspirasie vrou.